Ek lees uit Spreuke 29 verse 1 tot 14. 'n Man wat hom bly verset teen teregwysings, kom skielik tot 'n val en staan nie weer op nie. 'n Volk juig as regverdige mense die mag kry. 'n Volk sug as 'n goddelose mens regeer. 'n Man wat wysheid hoog aanslaan, maak sy vader gelukkig. Een wat hom met prostituie ophou, vermors sy besittings. 'n Koning wat reg laat geskied, maak 'n land veilig. Een wat net belasting oplê, ruïneer 'n land. 'n Man wat 'n ander vlei, is besig om hom in 'n struik te laat loop. 'n Mens se sonde is sy grootste gevaar. Iemand wat reg doen, kan vrolik sing. 'n Regverdige mens is besorg oor die reg van arme mense. 'n Goddelose mens het nie begrip vir die besorgdheid nie. Ligsinnige mense bring 'n stad in oproer. Wyse mense kalmeer die gemoedere. Wanneer 'n wyse man 'n saak maak teen 'n dwaas, raak die dwaas opgewonde en beledigend en kom daar nie vrede nie. Moordenaars haat onskuldige mens. Mense wat reg lewe, probeer sy lewe red. 'n Dwaas gee vrye teels aan sy woede. 'n Wyse mens kry die dwaas naderhand gekalmeer. 'n Regeerder wat hom aan leuns steur, het naderhand net goddeloses in sy diens. 'n Arme mens en sy verdrukker het een ding gemeenskaplik. Die Here hou hulle albei in die lewe. As 'n koning reg aan arme mense laat geskied, sal hy lank regeer.